Woorde het groot krag. As jy al gewonder het oor die krag van 'n woord, gaan na 'n lughawe toe en sê bom, dan kyk jy wat gebeur. Woorde kan lewe gee, woorde kan lewe neem, woorde kan opbreek, woorde kan afbreek, dit kan inspireer. En woorde, sekere woorde, het die vermoë om ons lewens te vorm. En dit is waaroor hierdie reeks gaan. Ons kyk na woorde wat ons integreer en deel maak van ons reis saam met God en saam met mekaar. Vandag se woord is help. In vandag se samelewing, in ons kultuur, in die tyd waarin ons leef, is dit nie altyd maklik om vir hulp te vra nie. Want baie van ons lewe met sekere idees oor om hulp te vra. Ek het in die week so 'n bietjie gereflekteer oor my eie redes hoekom ek dikwels sukkel om hulp te vra. En dalk klink van hulle vir jou ook bekend. Ek wil nie swak lyk nie. Ek wil nie hê dit moet lyk asof ek misluk nie. Ek is bang as ek vir hulp vra en iemand kom, gaan hulle dit nie doen soos wat ek dit sal doen nie, dan gaan ek dit in elk geval op my eie weer moet doen. Ek wil nie hê mense moet weet hoe dit regtig met my gaan nie. Ek wil nie 'n las wees nie. Miskien het die waarvoor ek vra vir hulp iets beter om te doen met hulle tyd. Ek wil nie hulp vra nie want dit seer. Ek moet mense nooi na daardie plekke van my lewe wat ek eerder sal wil vermy. Maar die grootste rede wat ek wonder of dit nie is wat ons weerhou om hulp te vra van ander en God nie, is hierdie illusie, hierdie droom na onafhanklikheid. En is snaaks eintlik, want ons as mense kom in hierdie wêreld in totaal afhanklik. Afhanklik intellektueel, emosioneel, fisies, sosiaal. En dan word ons bietjie ouer, ons word groot. En ons besef maar ek kan self loop, ek kan myself voer, en ek kan self my skoene vasmaak. En alhoewel daar sekere dele van ons lewe is waar ons moet leer om onafhanklik te wees, is dit 'n probleem wanneer ons op 'n plek kom, wanneer ons dink ons is totaal onafhanklik van enige iets of enige iemand. Ons wêreld leer vir ons dat die hoogste funksionering van die mens is om onafhanklik te wees. Maar ons is nie so gemaak nie. Ons is nie gemaak om alleen deur die lewe en die krisistye en omstandighede in ons stories te gaan nie. Ons is gemaak om hulp te vra. Dit is nie sleg nie. Ek is nie swak as ek op so 'n plek kom nie. Selfs Jesus het hulp gevra. Ons lees op 'n stadium hoe kom hy by sy disippels en hy sê vir hulle: "Julle, die oes is groot. Die arbeiders is min. Julle moet my help. Die koninkryk van God is naby, kom." Hy is op 'n dag by 'n groot skare. En hy sien die mense begin honger raak. Hy sê vir sy vriende, maak alles wat julle kan bymekaar. Julle moet help, ons moet hierdie mense kos gee. En sy vriende kom met visies en brood en een van die grootste wonderwerke in geskiedenis gebeur. Jesus is op reis.
Hy is dors. Hy kom by 'n waterput en daar ontmoet hy 'n vrou, 'n Samaritaanse vrou. Iemand wat hy nie meer moet assosieer nie, nie eers meer moet praat nie. Hy het niks by hom nie en hy het water nodig. En hy vra vir haar vir hulp. En alles verander vir haar. In Getsemane. Jesus vra sy drie naaste vriende, Petrus, Johannes en Jakobus, om saam met hom wakker te bly. Te waak. Sy siel is bedroef. Hy deel sy kwesbaarheid met hulle en sê, ek het julle nou nodig. En dan natuurlik ook hoe hy sy vader vir hulp vra. Die uur kom en hy sê, as dit u wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Sien, Jesus wys vir ons 'n ander pad as onafhanklikheid. Jesus wys ons na 'n pad van herstel, na herstel, genesing, gesond wees en heel wees. En ons het die besluit of om met die pyn en die seer te sit op ons eie alleen of te herstel. Saam met God en saam met mekaar. En ons sien iets hiervan gebeur in vandag se skrifgedeelte en hierdie storie van Bartimeus, 'n blinde man. Nou, hy is 10-1 blind gebore. En ek is seker, hy weet presies wat dit beteken om afhanklik te wees van ander. Om hulp nodig te hê om van punt A tot punt B te kom. Ek wonder of hy nie al vir jare geworstel het oor die omstandighede van sy lewe en waar hy is nie, die realiteit. Ek wonder hoe lank worstel hy al met die Here om vrede te kry oor waar hy is. Maar eendag verander alles vir Bartimeus. Wanneer Jesus van Nasaret in die straat loop waar hy dag na dag sit. En Bartimeus neem 'n tree na herstelling deur uit te roep en te erken, Here help my. Kom ons kyk weer na die woorde. En toe Jesus en sy disippels en 'n aansienlike skare uit Jericho uitgaan, sit die blinde man Bartimeus, die seun van Timeus, langs die pad en bedel. En toe hy hoor dat dit Jesus die Nasareëner was, begin hy om uit te roep en te sê, Seun van Dawid, Jesus, wees my barmhartig. Jesus, help my. Die eerste tree wat Bartimeus neem is om te erken en in kontak te kom met die realiteit van sy omstandighede. Ek is blind. Ek het 'n probleem. Almal kan sien ek is blind. Ek kan dit aanvaar en ek kan lewe met 'n verwyte dat ek niks aan my omstandighede kan doen nie. Ek kan lewe met 'n projeksie, dis almal se skuld. Alles is sleg. Ek kan lewe deur te blameer as my ma dalk net ander besluite gemaak het. Of ek kan ontken. Ontken dat hierdie realiteit van sy omstandighede is nie. Hoeveel keer ontneem ons onsself van herstelling, van genesing, want ons word vasgevang in ons verdedigingsmeganismes. Ons word vasgevang in die stories wat ons onsself vertel oor die omstandighede waarin ons onsself bevind. Dit is maklik om te erken dat ek uiterlik blind is,
maar om te erken dat ek innerlik blind is. Een verlies kom oor my pad. Iemand baie naby my sterf. Ek gaan deur 'n egskeiding. 'N droom of 'n plan vir my lewe werk nie uit soos wat ek gehoop het nie. My kind is 'n verslaafde. My ouer is terminaal. Die hele voorlegging wat ek ure en ure maande vir maande aan gewerk het en skuldig oor gevoel het, want ek het my familie daarvoor afgeskeep, word afgekeer. Ek kan vasgevang word in, hoekom ek? Hoekom gebeur dit altyd met my? Ek is die slagoffer. Ek kan verval en blameer en sê maar, as Saintjie en Pieter dit net anders hanteer het en gepraat het toe hulle moes praat, sal ek nie nou in hierdie omstandighede gewees het nie. Hierdie siklus weerhou ons van 'n lewe waar ek nie hoe vasgevang te wees in my omstandighede nie. Jy sien, wanneer ek erken, wanneer ek kan sê, help my, dan is daar 'n geleentheid vir iets om te gebeur. Die AA, een van die mees suksesvolste programme in die wêreld, wat mense help om hulle verslawings te oorkom, sê, dit is jou eerste tree. Erken. Help my, ek het 'n probleem. Jy kan net verantwoordelikheid vat vir jou omstandighede en jou krisis, wanneer jy kan erken, ek het hulp nodig. Kyk hoe skryf Jeremia in hoofstuk 6, you can't heal a wound by saying it's not there. Wanneer ons nie kan erken ons het hulp nodig nie, dan verruil ons die waarheid vir die leuen. En ons glo nader aan hierdie leuns, hierdie projeksie, hierdie blameerstories, hierdie ontkenning. En dit kan fataal wees. Jy kan net die volgende tree neem in 'n pad van herstel wanneer jy die erkenning maak. Here, help my. En wanneer jy daardie tree geneem het, kan jy woorde gee aan dit wat jy nodig is. Jy kan verwoord waar jy is. Is wat Bartimeus doen. Hy kom in kontak met hierdie realiteit, maar dan verwoord hy hierdie hulpkreet na Jesus toe. Hy sê, en baie het hom bestraf, dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep, Seun van Dawid, wees my barmhartig. Toe gaan Jesus staan en sê dat hy geroep moes word, en hulle roep die blinde man en sê vir hom. En Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. Bartimeus is op so 'n plek dat die herstelling vir hom meer belangrik is as wat enige iets anders is, wat iemand van hom dink, wat mense van hom gaan sê, hulle kan vir hom stil maak, maar hy weet sy genesing is vir hom belangriker as wat hulle sê is oor sy lewe. En hy roep al harder, Here, help my. En Jesus gaan staan. Jesus hoor. En Jesus moet sekerlik geweet het wat Bartimeus nodig het. Maar in daardie oomblikke gee Jesus vir hom 'n geleentheid om presies te verwoord wat sy behoefte is. Wat het jy nodig? Nou, as ek eerlik en reguit kan wees, ek dink hoe ouer ons word, hoe moeiliker raak het vir ons om te sê wat ons nodig het.
Ek sien 'n tyd gelede 'n paartjie wat 10 jaar getroud is en het gaan nie goed in hulle huwelik nie. En hulle sê hulle wil 'n plan maak, hulle wil hierdie ding nou uitwerk, hulle moet 'n besluit maak. En op 'n stadium vra ek vir hulle, maar het julle al vir mekaar gesê wat julle nodig het? En die man sê, nee, ek vra nie hulp nie. En sy sê, ek is te bang om vir hulp te vra. Ek is te bang om te verwoord wat ek nodig het. En dit het tyd geneem vir hulle om albei hulle trots neer te lê en te begin ontdek, wat is dit presies wat ek nodig het? En het vir mekaar te kon sê. En toe ek wegstap van hierdie ontmoeting, toe besef ek hoe ek ook sukkel om hulp te vra en te verwoord. Sien, een van die belangrikste goed is om te weet wanneer ek hulp nodig het en te verstaan waarom ek dit nodig het. My lewe word gevorm deur die vermoë wat ek het om te kan vra vir hulp. En ek praat met iemand oor hierdie worsteling binne in my. Wat is dit? Hoekom sukkel ek so? En die persoon sê vir my, kan ek vir jou net 'n ander bril gee om daarna te kyk? Ja. En die persoon sê, Melissa, dikwels is die manier hoe ons teenoor onsself en teenoor ander is, 'n spieël vir hoe ons teenoor God is. As jy sukkel om hulp te vra van ander, sukkel jy 10-1 om hulp te vra van God. Ek het 'n vriendin wat met my kom gesels oor haar lewe. En sy sukkel vir 'n paar maande al op haar eie, alleen, met fisiese uitdagings. Sy is siek. En sy wil nie vir haar kind sien nie, sy is 'n enkel ma. Sy probeer die las saam met God dra, maar sy voel, God hoor dalk nie. En sy sê, ek het net nodig dat iemand nou saam met my moet bid. Ons gaan na die klipkerk toe. En ek vra vir haar, as jy enig iets nou vir Jesus kon sê of vir God kon vra, wat sal dit wees? En twee woorde, maak 'n nuwe lewe vir haar moontlik. En sy sê, help my. Sy sê, 'n paar maande later vir my, niks het verander nie, maar alles het verander. Want ek het nie presies woorde gehad vir wat ek nodig het nie. Ek het self nog dit probeer uitfigure. Maar toe ek uiter help my, het dit die gebed van my hart geword. Ek kon my hart voor God oopmaak en dit was vir 'n lang tyd die enigste gebed wat ek oor en oor en oor gebid het. En ek moet vir jou sê, dis 'n misterie, maar ek is besig om 'n nuwe perspektief vir my lewe te ontvang. Ek het 'n geloof wat ek jare laas gehad het. Ek het hoop. Ek het 'n verwagting dat God besig is om te werk, al lyk dit nie soos wat ek gedink het dit sou lyk nie. En ek kan hierdie lewe ingaan. Hierdie lewe wat ek ontken het en van weggehardloop het, kan ek ontvang. Jesus staan by elkeen van ons.
en vra, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En soms gaan jy precies kan sê wat jy nodig het. Ander kere gaan jy net kan uiter, help my. Ons lewe met hierdie idee dat ons eers op 'n sekere plek of 'n vlak met God en onsself en ons wêreld moet wees voordat ons dit kan ontvang, die hulp kan ontvang. Maar die goeie nuus is, jy kan ontvang wanneer jy iets doen. Wanneer jy erken, wanneer jy verwoord, dan ontvang jy krag. Die laaste gedeelte van die skrif sê, en Jesus sê toe vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelijk het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Wanneer ons hulp vra, kry ons soos Bartimeus nuwe oë, 'n nuwe perspektief, ons kan dit ontvang vir ons lewe. Sien, wanneer ons uitgebrand is en uitgeput is, is dit maklik om perspektief te verloor. Ons sien ons lewe blindelings. Ons sien ons lewe as 'n nou straatjie toegepak met bokse. En dan kan ons op 'n plek kom waar ons sê, het hierdie enigszins betekenis en sin. Ons kan op 'n plek kom waar ons selfagting verloor en dink, hoekom sal God my wil help? Ons kan op 'n plek wees waar diep binne in ons voel ons dat God ons nie sien en nie hoor nie. Maar vandag wil ek vir jou sê, as dit is waar jy is, jy kan dit ontvang. Ontvang in geloof dat jy weer hierdie lewe kan leef, waarvan jy weggehardloop het, wat jy ontken het. Ontvang dit. Daar is krag, daar is inspirasie. Wanneer jy vra vir hulp, wanneer jy sê, Here, help my. Wanneer jy met iemand praat en sê, help my, kom dit altyd gepaard met 'n vryheid, verligting. Is as ware 'n bevryding wat plaasvind. Genesing kom. Dis 'n reis. Om Jesus te volg is 'n reis. En is 'n reis wat ons nie gemaak is om alleen op te wees nie. Ons volg Jesus saam. Navorsing wys dat iemand wat op hulle eie deur trauma, verlies, egskeiding gaan, dubbel so lank neem as iemand wat dit saam met ander doen. Jy is nie alleen nie. Ek het 'n groot dankbaarheid vir mense in my lewe wat daar was toe ek deur pynlike ervarings gegaan het. Toe ek nie geweet het om te verwoord dat ek hulp nodig het nie, maar ek het gepraat en daar was geen vooroordeel nie. Daar was vertroue, ek is gehoor. En hierdie mense het gekom in die vorm van 'n geestelike leier, 'n sielkundige, vriende, naaste familie. En op verskillende tye en verskillende maniere het hulle my gehelp om die lewe te ontvang waarvan ek kon weghardloop het. Waar is jy vandag? Is jy op 'n plek waar jy moet erken, hierdie is nou die realiteit van my lewe. Ek
probeer alles in mijn vermoë om het te verander, dit werk nie. Ek het al alles moontlik probeer. Erken. En verwoord dit. Here, help my. Is jou op een plek waar jy moe gevra is vir hulp? En dat jy vir die tyd eintlik net jouself in jou tot jouself weer gekeer het en gesê het, ek gaan nie weer seer kry nie. Ek gaan dit alleen doen. Maar jy is moeg. En as jy eerlik moet wees met jouself, is jy nog by dieselfde plek as wat jy was die hierdie besluit gemaak het. Praat met God. Praat met iemand. Antwoord die een wat vir jou vandag vra, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Want hy hoor. Hy hoor. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons lewens totaal na u kan draai. Dankie dat u verstaan wat het beteken om mens te wees en dat u verstaan wat hierdie soeke binne in ons wakker maak, wat ons besluite en ons keuses beïnvloed om onafhanklik te wees. Maar Here, vandag kom ons in ons bely. Ons het u nodig. Here, help ons. Ek bid vir elke persoon vanoggend hier wat sukkel om die woorde te uiter, Here, help my. En ek vra dat u die gebed van hulle hart sal hoor en dat u Gees hulle daar sal kom ontmoet. Dat u genesing sal bring. Ek bid vir elke persoon hier wat 'n beweging in hulle binneste het om deel te vorm van u lewe en om u te volg. Om te help, om uit te reik, om deel te wees van die koninkryk wat kom, soos in die hemel, so ook op die aarde. Here, stuur geleenthede, stuur mense. Gee dat ons, u kan ontdek in ons midde, wanneer ons daar is vir mekaar. Dankie vir die woord. Dankie vir u Gees. En dankie dat u vir ons wysheid en insig gee wat ons pad deur die lewe verlig. In Jesus naam. Amen. As jy op 'n plek is waar jy met iemand wil gesels of jy het gebed nodig, is jy baie welkom om na die Klipkerkie te gaan. Daar gaan van ons spanlede wees wat graag saam met jou wil sit. En kuier gerus na die tyd nog saam met 'n koppie koffie of tee, ontvang die seën. Die liefde van God ons almagtige Vader, die genade van Jesus Christus wat ons wys wat dit beteken om waarlik te lewe, en die vriendskap van die Heilige Gees is en bly met jou. Amen.